Waar lê ou? Kom ons gaan help hom. Ek dink ons moet. Ons moet probeer help. Wat is jou naam? 'n Nommer? Nee, nee, nee. Hier by Florida is jy nie net 'n nommer nie. Jy's 'n leerder met 'n naam. Ek dink ons noem jou sommer Woema. Ja! Kom, Woema. Nou wat is die? Meneer, hy het uit die lug uit neergestort en op ons skoolgronde beland, meneer. Maar dan moet hy deel van die Flori familie word. Werk hard, neem deel aan alles. Floris sal vir jou Woema gee. Dankie vir jou deelname, Woema. Wat is fout? Moet jy teruggaan? Wil jy teruggaan? Nou dan bly jy hier by Floris, maak graad 12 klaar hier by Floris. Neem deel aan alles. Ons gee jou Woema.
baie geluk. En maak ons trots, jy verdien het. Baie geluk, Woema. Baie geluk. Vandag is ons Norris se baadjie seremonie en vandag kry ons spesiale leder sy baadjie. Woema, kom asseblief vorentoe. Someone reached in and grabbed it.